Baie dankie vir jou tyd. Dankie dat ons saam kan gesels en dat jy bereid is om hierdie stories met ons te deel. Ek gaan ons bid en dan begin ons. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vandag hierdie stories te hoor van al die dinge wat Peer deur is toe hy in die weermag was, en ek vra dat dit meer as net stories sal wees, dat dit ons harte sal aanraak, dat dit ons sal kom verander, dat dit ons sal inspireer en dat dit ons hoop sal gee in hierdie baie vreemde en moeilike tye waarin ons leef. Amen. Peer, wie gaan deesdae na skool weermag toe? Hoe op aarde het dit gebeur? So ja, toe ek jonger was, toe ek klaar met skool, ek het altyd die passie gehad om weermag toe te gaan, om 'n bietjie ondervinding te kry vir 'n roeping wat ek glo God op my lewe gesit het. So ek, toe ek klaar met skool het ek oorgegaan Engeland toe. Ek het aansoek gedoen vir hulle weermag. Ek was half uitge kies of gekwalifiseer vir die valskerm regiment of parachute regiment, soos wat hulle dit genoem het, wat bietjie meer gespesialiseerde magte was. So toe het ek dit gedoen, basies geslaag en keuring gekry of ingegaan, en ek was daar vir so 6 jaar gewees, wat ek verskeie toere en dinge aangepak het daar. Kom ons begin gou net by die begin, jou opleiding. Was dit soos in die flieks wat een of ander sergeant die hele tyd op jou skree en wat jy die hele tyd 10 kilometer moet hardloop met 'n rugsak op jou rug? Hoe was die opleiding? Ja, dit was beslis so geweest. Die opleiding was baie moeilik. Dit was meer 'n keringsproses selfs die opleiding. Want ons het begin met 65 ouens en 11 van ons het op 'n dag klaar gemaak van daai 65. So dit was 'n baie streng keringsproses, en wat hulle basies gedoen het is hulle het nie vir jou gesê om te gaan nie. Hulle het jou gedruk tot op 'n punt waar jy self gesê het jy wil gaan, as jy nie daar wou wees nie of as dit vir jou te erg geraak het. En al was daar wat het regtig gevoel het, dit raak te erg. Ek weet selfs nie hoe ek het deurgedraai het soms nie, maar ek glo dit was God se plan gewees vir my en hy het my gehelp deur dit, ja. Maar en dan wonder ek sommer net uit nuuskierigheid, het jy vriende gehad wat jou ondersteun het en gedra het in hierdie tyd, of is dit maar jy op jou eie wat jouself moet motiveer? Ek moet sê, daar was goeie vriende gewees en mense het maar 'n kameraderie wat mense opbou terwyl mense daar so is. En ja, so ek kan sê, soos op moeilike tye het jy gesien almal gaan deur dieselfde ding en almal soos beleef dit dieselfde en is vir almal net so moeilik. So ek dink net om te weet dat jy nie alleen was deur dit nie, het baie gehelp. En dan is dit maar God se genade, want ek ja, baie van die goeters weet ek glad nie hoe ek in staat was om dit af te pull nie, maar ek het dit sommer gedoen so. Okay, van hierdie goed weet ek omtrent niks nie, maar sê my 'n bietjie net, wat is jou rang, wat is jou titel, wat noem mense jou en is dit vandag nog geldig? So ek was korporaal gewees toe op die einde. Ons keringsproses het bietjie anders gewerk as dit kom by range. Dit het gegaan met ondervinding basies, so jy moes ten minste 3 tot 4 jaar wees voordat jy kon aansoek doen, of nie aansoek doen nie, voordat hulle jou geselekteer het vir drill and duties, soos wat ons het genoem het, wat nou jou korporaalskursus is. En daar sou ons meer gevorderde klasse gekry of lesse gekry oor hoe om les te gee, hoe om orders op te trek, hoe om bevelle te gee en hoe om basies leiding te vat van seksies en so. Ek het ook bietjie gespesialiseer in die regiment self. Eerstens het ek bietjie gevorderde mediese opleiding gekry. So ek was team medic gewees vir ons groepietjie van 7, ons multiple. En toe later het ek ook bietjie kommunikasie, so radio en so gedoen. En teen die einde van die loopbaan, toe ek nou besluit om klaar te maak, toe was ek in mortiere gewees vir 'n rukkie, wat bietjie meer veiliger is. Maar dit was nog steeds, ja, baie lekker gewees. So mense is half van die agtergrond en jy skiet bomme van daar af, waar my werk gewoonlik was om voor te wees en basies in die fight te wees, as daar fight was. Oké, okay, so jy is vir 6 jaar daar gewees, as ek jou nou reg gehoor het, en was daar die heeltyd oorlog aan die gang, of is dit iets wat julle skielik op 'n dag vir mekaar in die oog gekyk het en gesê het, guys, ons gaan môre of oormôre moet uitgaan? So, terwyl ons opleiding of ons keringsproses gedoen het, het ons geweer daar was 'n toer na Afghanistan toe, wat redelik kort nadat ons klaar gemaak het, sou begin het. So ek het basies klaar gemaak met opleiding en toe het ons reg uit gegaan in pre-deployment training, wat ons het genoem het. So wat meer gefokus is op die spesifieke toer wat ons gaan doen.
So het ons, ja, weer eens medische opleiding gekry, nogal redelijk baie, en net die tactische opleiding gekry, wat half diezelfde is as die oorlogvoering wat ons daar so gaan voer. So dit was omtrent so 6 maanden gewees na my opleiding, en toe ek Afghanistan toe gegaan, en ek was daar vir 7 maanden, dit was die eerste toer gewees. Alright, so in die 6 jaar, was jy op ander toere gewees, of hoe daai 6 jaar vir jou gelyk in termen van toere? Ja, so ek was Afghanistan toe, wat een baie kinetische toer was, en dan was daar verskeie ander toere wat ons gedoen het na die tyd, waar ons basis Falklands toe gegaan het en Kenya toe gegaan het. Maar meeste van dit was baie peacekeeping gewees en nie rarig kinetisch in die sin van soos dat ons in contact was of dat ons opgeskiet was in daar nie, as mens dit so kan stel. So ek moet sê, daai was een toer wat ek altyd sal onthou, want dit was 7 maanden se serieus bekleierij. Ons het half, op 'n daaglikse basis was ons in contact, en ja, so ek moet sê, daai dink ek was die toer wat ek onthou as die typische oorlogtoer. Gaan net uit nog in nieuwsgierigheid vraag, ek lees 'n boek van 'n ou wat in Somalië geveg het, en hy sê die Somalies kon nie regtig skiet nie, of as hulle iets raak skiet, dan is hulle eintlik gelukkig. Sê gif my, hoe was julle opponente of vijande, was hulle goed opgeleid of was het maar tieners wat gewere in hulle hande ingestop is, hoe het jy dit ervaar? Ja, so ons goal daar so basis, as ek nou so kan stel, ons mission was, ons was naby aan die Pakistan grens gewees, en ons doel basis was om 'n lyn te vorm vir die foreign fighters wat opgeleid word in Pakistan en oor die Helmandrivier kom in Afghanistan in, en dan van daar af infiltreer en hulle dinge doen. So ons mission was om daar basis 'n baseline te vorm en hulle te stop. So daai ouens was redelik goed geweest en redelik goed opgeleid, maar dan het ons baie keer ook encounters gehad met sommer net local, ons het hulle $5 Taliban genoem. Soos dit is sommer net locals en so wat hulle betaal om ons basis aan te vat, maar hulle was nou nie so goed nie, so ja, dit het maar gewissel tussen, as ons hulle beklei, dan was dit redelik, ek gaan nie sê veilig nie, maar in ons oog was dit baie veiliger, want hulle is nie so goed opgelei nie, maar dan was daar ander kere ook wat ons geveg het teen foreign fighters wat baie goeie opleiding gekry het, en jy kan dadelik, ja, jy kan agterkom as jy deel met iemand wat weet wat hulle doen. Die gewone ou op straat het eintlik nie 'n clue van oorlog nie, het eintlik nie 'n idee van wat jy ervaar en wat deur jou kop gaan as jy so bullets voorbij jou kop vlieg en bomme langs jou afgaan nie. En ek is sommer net nieuwsgierig, wat gaan in jou gedagtes aan? Wat, ek wil amper vraag, wat keer jou dat jy nie heeltemal verlam raak in daai situasie waar jy besef, maar hey, hierdie kan potentieel my laaste dag wees nie? Nou, so dit is 'n baie onaardige ervaring, as ek het so kan stel, want jy is so half in jou gewone denkwijse of by jou sinne, en so dramas in contact is, dan skop die opleiding en dis half of mense in autopilot in gaan, en die conditionering wat hulle met die opleiding en met die keringsproces en die goeders deur ons gegaan het, so dan gaan die normale denkwijse uit jou kop uit van dit is nou my laaste dag of wat, en jy focus net basis op wat jy moet doen. En ek moet sê, soos daar was kere wat ek baie gelukkig was, wat ek die hand van God gesien het, waar ons in contacte was, wat ek geweet het, ek eigenlijk nie voorstel is om uit te geloop het van nie, waar al wonderwerke gebeur het en dinge wat rarig, soos wat mense kan beskryf, of wat ek nie, wat ek weet die hand van God was, nie net geluk of chance of so ietsie gewees nie. So daar was beslis. Kan ek vraag dat jy dalk bietjie uitbrei op daai geleenthede waar jy sê die Here se hand tydelik was? Nee, definitief. So daar was een spesifieke dag wat ek kan onthou wat ons in 'n oop veld was. So ons was basies 'n seksie wat 'n ander seksie verdedig het terwyl hulle 'n compound vat wat ons gehoor het daar's ammunisie of iets wat hulle stoor daarso. So ons was half op die kant gewees van die hele ding. En ons het proteksie gegee van 'n sekere rigting af, so sê van die syde af of so. En ons het in die veld geskiet en hulle het op ons begin skiet. En ons het omgedraai en begin terugskiet. En ek onthou, ek hoor
die krak en tamp soos die rondes wat in ons kop kom. En ek sien ook die splashes van die rondes soos wat hulle die grond slaan goeters reg rondom ons. En ek onthou daai spesifieke dag waar ek rondom my gekyk het en besef het, maar ek word hier raak geskiet en ek kan nie verstaan hoe kom nie. En ek het my geweer eindelijk vir 'n oomblik neergesit, of, want ek het op die grond gelê en ek het vir 'n oomblik my geweer neergesit en net probeer uitfigure wat aangaan. En daai dag was regtig 'n dag wat ek wonderwerk beleef het. Want dit was nie natuurlik nie. En dan ander keer wat ek op 'n bom of 'n improvised explosive device wat ek op hom getrap het en hy het nie afgegaan nie. So dit was ook nogal redelike groot wonderwerk geweest. So het jy op hom getrap en toe moet jy stil staan en toe moes hulle eers die ding kom afhaal of wat het gebeur? Ja, maar dis nie soos die movies nie, so ons het baie opleiding gekry in verband met die IEDs en die spesifieke een wat ek opgetrap het was 'n pressure plate. So dis 'n baie eenvoudige contraption, hulle het 'n bomgedeelte, detonator en 'n stroombaan wat hulle voltooi met geleiers. So as daai twee geleiers aan mekaar raak en die stroombaan voltooi, dan detonate dit die explosive gedeelte en dan blaas hy basies op. En wat daai dag gebeur het, is hy het nie 'n battery op gehad nie. So die stroombaan het nie voltooi nie, maar ek het toe besef dat ek op hom getrap het en ten daai tyd het ek geweet dat hy moes al opgeblaas. So ek het toe net my voet van hom af gegaan en op die radio gegaan en basies gesê is 'n bom hierso. En hulle het toe ingekom die ammunition technicians en hom opgeblaas. So die oomblik wat jy besef het jy het op hom getrap, was dit eintlik tegnies te laat. Jy sou dood gewees het as hy gegaan het. Ja, baie kou gevoel gekry ek moet sê. Dis crazy. Ek kan nie myself imagine in daai situasie nie, Peer. Ag, daar was verskeie ander kontakte wat het net onnatuurlik was dat ek nie raak geskiet was en dat enige van ons raak geskiet was nie. So wat nogal baie snaaks was, is ons leier, die baas, die luitenant, was, ek gaan nie sê 'n geloofsman nie, want ek het hom nooit gehoor praat oor God en so nie, maar hy het ons genoem God's Multiple, ons 7 oudies. So altyd wanneer ons ergens iets gaan doen het, dat hy gesê, soos God's Multiple, kiet op, ons gaan op, en dan het ons uitgegaan. En die hele tour wat ons daar was, alhoewel ons baie casualties gekry het met ander multiples en ander groepies, het nie een van ons was baie ernstig beseer nie. En daar is kere wat het onnatuurlik was dat ons nie beseer was nie. Tjo, een van die coolste goeders wat ek jou iewers hoor sê het, is dat elkeen van ons gaan op 'n manier deur ons eie Afghanistan en jy het nou hierdie uitdaging van die weermag gehad, maar dit beteken nie die uitdagings in jou lewe is verby nie, dit beteken nie daar gaan nooit weer iets moeiliks wees wat oor jou pad kom nie en die hele wêreld is tans besig om in 'n oorlog te veg met COVID, met hierdie virus en ek wil sommer net vra, het jy goeders geleer in die oorlog en in jou opleiding en jou tyd in die weermag wat jy die res van jou lewe aan sal vashou sodat jy kan survive? Ja, ek glo so en ek dink die mees apparent ding vir my is dat God ons sal beskerm. Maak nie saak wat nie, as hy 'n plan het met jou lewe en hy wil hê jy moet ergens kom en iets doen vir hom, dan sal hy jou beskerm deur omstandighede soos COVID nou wat op die oomblik baie oordonderend half kan voel, want dit is besig om almal basies aan te raak, mense naby ons en so. En dan in verband met wat jy gesê het van ons almal het ons eie Afghanistan, myne was nou oorlog geweest, maar as mens kyk na gewone mense, ons almal het sekere goed wat ons deurgaan in ons lewe wat ons dink hier's nie 'n uitweg nie, wat ons dink soos ja, dit gaan nou die einde wees. En wat ek geleer het is om net hoop te hou en moed te hou en te weet dat ultimately God my sal beskerm. Deur dit alles, ja. Dis wel, as ek jou stories luister, dan dink ek net my probleme is regtig nie so erg nie. maar ek wil eerstens weer eens net dankie vir jou tyd en dankie vir die feit dat jy dit gedeel. Ja. 'n laaste opmerking wat ek al baie keer gehoor het as ouens deur regtige moeilike tye gaan is jy kan so maklik
vastgevangen raak in jouw verbeelding en je kan eigenlijk verlam worden door die vrees van hierdie honderden duizenden verschillende goeders wat kan gebeuren. En die raad wat mens oor en oor kry is, wel, je moet nou net focussen op je volgende 10 minuten, op je volgende 5 minuten. Wat is jouw volgende job? Het jij dit zo so beleef? Ja. En nie is 10 minuten liever, want dit is al een lang tijd. Soos ons het definitief op plekke gekom, soos wat ek gesê het vroeger, mense is in die normale denkwijs en jy denk normaal oor goeders en jy denk vooruit en jy plan, maar sodra mense in die omstandigheid is in die eerste ronde kom oor jou kop, dan focus jy letterlik op daar, op die oomblik, want jy het nie meer as dit, nie. Want ja, dit is op die oomblik die task at hand en dit is al wat jy aan moet concentreren en focus. Om jezelf levendig te houden en je vrienden en die mensen wat om je is levendig te houden. Alright, ek wil gaan weer een draai maak na geloof toe. Jy het nou verduidelik dat mens gaan in een ander denkwijze in die oomblik wat jy in contact is. En, maar die realiteit is toch later die dag of later die aand iwers dan raak dit dinge nou weer rustig en jy word nie die heel dag opgeskiet nie, dit is nie asof jy 24 ure dag opgeskiet word nie. En in die aand dan gaan lê jy op jou matras, ek weet nie, het jy op die grond geslaap of? Nee, ek was wel op die grond gewees. Op die grond geslaap, maar iewers moet jy weer in 'n sekere sin jouself konfronteer met al die gedagtes en die goeders wat hierdie dag gebeur het en jy moet reflekteer op al die, ek wil amper al sê, al die moontlikhede. En my vraag kom eintlik weer terug na geloof, die rol van geloof, die sekuriteit van redding. Ek moet sê, ek dink dit doen definitief, dit is 'n sekuriteit wat mens het in die agterkant van mense kop, om 'n kind van God te wees en te weet dat hy jou sal beskerm. En my ander ervaring is selfs mense wat nie kinders van God was nie, of wat nie gelowig was nie. Daar was 'n saying geweest, there's no atheist in trenches. Want ek het gesien hoe ouens wat God nie is wil acknowledge nie, half bid as hulle opgeskiet word. So dis maar waar jy gaan op die einde van die dag as jy nie meer jouself kan help nie. En jy weet dat dis iets groters aan hand hierso en jy kan help van ergens af. So dit het ek baie gesien. En ja, ek moet sê, soos, dit het nie makkeliker geraak, want jy het nie nooit geweet wat se omstandighede gaan inwees nie, en jy het nooit daai sekuriteit gehad van alles gaan okay wees nie, want dit is baie onseker. Maar in dieselfde asem, eerstens het ons 'n baie goeie sin vir humor ontwikkel, dit het ons deurgedra meeste van die tyd, en dan in die ander keer het ons maar net vertrou op en vrede gemaak vir as dit jou tyd is, is dit jou tyd op jou en daar is niks wat jy daaraan kan doen nie, en as dit nie is nie, dan gaan dit nie gebeur nie, en dit het ek eerstens beleef, so. Yes, Peer, hoorie, dankie vir jou tyd, dankie vir jou vrymoedigheid om net hierdie stories te deel, ek weet, dit is nie altyd die makkelijkste goed om oor te gesels nie, en sterkte vir jou toekoms en alles wat voor jou lê. Ja, ek moet sê, ek is opgewonde vir waar ek tans is op my lewe, want God is besig om die roeping wat hy op my lewe het, regtig vir my realiteit te maak. En dit is baie in lyn met die weermag en die opleiding wat ek daar gekry het. En as ek moet terugkyk daarna, selfs deur al die trauma en al die moeilike tye, weet ek dat God se plan redelik perfek was vir my en dat hy my basies deur opleiding gesit het om vir sy koninkryk 'n verskil te kan maak. Hoorie, en ach ja, deel dalk met die mense wat kyk wat jou droom is en wat die plan is. Dalk is daar iemand wat luister wat sê, jy is iets waarin ek graag sal wil invest of dalk selfs een van sy eie kinders stuur soen toe. So, basis in a nutshell, wil ek een avontuurskool oprig wat half in die lyn is van opleiding en karakterontwikkeling vir jong mense, deur om die opleiding wat ons gekry het in die weermag te kan simuleer in 'n veiliger environment met sê paintball of airsoft of so, en hulle in posisies te sit waar hulle kan opleiding kry en die karakterontwikkeling wat ek gekry het en die leierskap eienskappe en daai tipe goeders wat ek ontwikkel het deur die tyd wat ek in die weermag was, om dit basies te kan kry sonder die trauma wat gepaard kom met om in die oorlog te wees of in die army te wees. So
So ek het 'n maatskappy geregistreer basies Kingsman Adventures en dit is wat ek nou gaan gebruik om basies hierdie opleidingssessies so te kan begin aanbied vir jong mense. Peer, ek dink ons besef hoe baie ons jong mense so iets nodig het nie. Baie dankie vir jou tyd, baie dankie vir jou vrymoedigheid en dat jy hierdie stories met ons gedeel het. En ek dink is 'n massive getuienis en ek wens net vir jou alle seën vorentoe. Ek gaan vir ons bid en dan is ons klaar. Cool, dankie. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons vandag Peer se stories en die pad wat hy met Peer loop kon hoor en kon deelneem daarin. Here, en ek vra regtig dat hy hierdie drome wat hy op sy hart gesit het en al die ervarings waardeur hy is, dat hy dit alles sal gebruik tot eer van die koninkryk en dat 'n klomp jong mense deur die program kan gaan en regtig verander word en aangeraak word. Here, ek vra dat hy ook die paaie gelyk sal maak en die regte deure vir hom sal oopmaak. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen.